kom met leë hande, Here, met 'n honger in my siel. Nie meer na wat die wêreld bied nie, maar na U wil. Laat my honger na geregtigheid, laat my dors wees na U woord. Want alles wat die wêreld gee, kan nooit my hart versorg. Ek wil U hê, meer as alles, meer as rykdom, meer as roem. Laat my hart U geregtigheid soek. Laat my lewe U naam verheerlik. Maak my hart rein voor U. Haal alles uit wat nie van U is. Want eendag, Here Jesus, wil ek U sien. Leer my om barmhartig te wees, soos U barmhartig was met my. Laat my die gebroke raak sien. Laat my nie verby hulle gaan nie. Gee my hande om te help, gee my woorde om te troos. Laat my lewe ander wys hoe groot die liefde is. Ek wil U hê, meer as alles, meer as rykdom, meer as roem. Laat my hart U geregtigheid soek. Laat my lewe U naam verheerlik. Maak my hart rein voor U. Haal alles uit wat nie van U is. Want eendag, Here Jesus, wil ek U sien. Heilige Gees, ondersoek my hart, wys my wat ek moet laat gaan. Mag my lewe waarvoor U, leer my om in U waarheid te staan. Ek wil nie net U woord ken nie, ek wil U woord uitleef. Ek wil nie net van U praat nie, ek wil elke dag met U leef. Sagte brug, laat my honger, laat my dors na U geregtigheid. Laat my barmhartig, soos U barmhartig was teenoor my. Maak my rein, maak my rein, maak my rein, maak my rein. Want my hart verlang na U. Laaste koor, ek wil U hê, meer as alles, meer as wat die wêreld gee. Laat my honger nooit ophou, totdat ek U aangesig sien. Maak my hart rein voor U. Laat my hele lewe aan U behoort. En wanneer my reis verby is, wanneer ek voor U staan, sal ek U sien. Ek sal U sien, Jesus, ek wil U sien. My hart verlang na U, my siel dors na U. Alles wat
vergeet. Is u alleen, Jesus? Ek wil u sien.